Hallo almal. Ek het vorige week getuienis gedeel van hoe mense Jesus geleef het. Ek het Marina, die ICU suster, gevra van wat hulle behoeftes is. Luister gerus hierna. Die aard van hierdie pandemie is ten diepste die aansteeklikheid van die virus en die absolute isolering van die wat siek is. Dit veroorsaak dat hospitale, pasiënte en gesondheidswerkers tot so mate geïsoleer word, dat dit 'n oorweldigende gevoel veroorsaak van afsluiting van die buitewereld. Gebed is die enigste faktor wat deur hierdie isolasie kan dring. Bid asseblief vir ons pasiënte. Meeste van ons pasiënte is wakker en intens bewus van die pandemie aan die binnekant van die hospitaal. Hulle beleef die worsteling van ander pasiënte, as ook die ontsettende besige personeel. Bid asseblief teen angs en vrees. Bid vir kalmte en heling. Ons pasiënte se afsondering en isolasie van familie het 'n uitstaande kenmerk van hierdie pandemie geword. Dit bring almal in die hospitaal by baie hartseer oomblikke. Bid asseblief vir ons families aan die buitekant en vir die pasiënte aan die binnekant. Bid asseblief dat ons verpleegpersoneel in hierdie geweldige besige dae 'n verhoogde sensitiwiteit sal ontwikkel vir die emosionele en psigiese en geestelike nood van ons pasiënte. Dat ons dit sal raak sien en dat ons vir 'n oomblik die krisisse en die druk op sy sal skuif om stil te raak langs 'n bed. Bid asseblief vir ons dokters en veral vir ons interniste. Hulle ladings is onbeskryflik. Bid asseblief vir fisiese gesondheid, vir psigiese uithou vermoë en vir wysheid in etiese besluitneming. Bid ook asseblief vir gesondheidswerkers van alle kategorieë. Bid vir moed en vir dapperheid. En bid asseblief teen vrees. Bid ook teen die beskerming teen die virus en dat hulle gesond sal bly. Bid vir die emosionele en psigiese krag om die opgestapelde trauma en ontsteltenis elke dag te kan hanteer. Bid asseblief teen moegheid. Bid asseblief vir ons hospitale se bestuurspanne. En bid asseblief vir genoeg verpleeghande. Dan wil ek ook vra dat julle sal bid vir ons eie families wat baie min van ons sien op hierdie stadium. Hulle bly maar ons binnekringe waar die skanse afkom as ons van die hospitale afkom. Bid ook asseblief vir ons persoonlike stilte tyd met God. Daar is min tyd en baie dae hang ons maar aan 'n geestelike reddingsboei. Liewe vriend en vriendin, bid enige plek, ver of naby van die hospitaal af. Onthou, jy is buite, maar jou gebed is binne. Soos jy kan hoor, is die behoeftes in die hospitale geweldig groot. Kom elkeen van ons gaan leef Jesus en bring hoop. Ek wil vandag afsluit deur Jesaja 33 vers 2 spesifiek oor die mense in die hospitale uit te spreek. Wees ons genadig, Here. Ons vestig ons hoop op U. Wees elke nuwe dag ons krag, ons redding in tyd van nood. Amen.